ons is allemaal dieselfde. Voor jou is het net, jy is die enigste vrou in my lewe, I love you passionately. En achter jou rug vind jy uit, hulle laat enig iets anders wat 'n rok en 'n G-string dra, net so passionately. Hulle verkoop deesdae G-string onderbroeke vir mans. 'N man het nie 'n brein nie. Of 'n maklike besigheid sou ek reken. En as hulle brein het, dan weet ek presies waar dit sit. Of wonderlik as mens sit, sou ek dink. Ek het gedink Henk is anders. Voel wat ek is. Voel dit seker die hele tyd. Voel wat? Die G-string. Ek het Henk weggejaag.